Dis die deur waardeur Jezebel uitkom. En ons het gesien, twee maniere: swak leierskap en covetousness. Gierig, gierig, begeerig. En daarmee gaan allerlei goed saam wat ons genoem het, hè? Dis die maniere waarop Jezebel uitkom. Ons stop vanmôre daar, kinders van die Here. Mag die Here die woord seën vanmôre in elkeen van ons harte. En mag die Here vir ons help dat hierdie openbaring van sy woord, onthou, ons is by die waters. En die water maak en sê wie kwalifiseer en wie kwalifiseer nie. Mag die Here help dat elkeen van ons geskik gevind sal word dat ons die woord van God as die waarheid sal aanvaar en daarmee sal aangaan. Amen. Kom ons sluit die oë. Ons bid saam. Vader, in die naam van Jesus. Ons bid vanmôre, Here, dat U self U Gees sal stuur, die Heilige Gees, om elkeen van ons te bedien, Here. Rondom hierdie saak, in hierdie saak, Here. Dat elkeen van ons sal ontvang, Here, dit wat U vir ons wil gee. Net die waarheid, my God, niks anders nie. As ek vanmôre hier staan voor U kinders, Here, dan het ek gepraat, Here, volgens die leiding van die Heilige Gees. Gebed van my hart is, Here, dat hierdie woord elkeen van ons sal help. Dat die gees van Jezebel sal doodgaan in ons lewens. Sodat elkeen van ons ware disippels van God kan wees. Sodat elkeen van ons kan streef na heiligmaking en die seën en die guns van God op ons lewens kan ervaar. Ons sê baie dankie vanmôre, Here, vir hierdie waarskuwing. Ons sê baie dankie vir hierdie openbaring van die woord. Mag U naam verheerlik word in elkeen van ons lewens in Jesus naam. Amen. En amen. Baie dankie, dierbares. Ons het 'n bietjie meer tyd gevat as wat nodig was.